Net sodat julle kan sien hoe ek my raglan decreases gedoen het met die waistcoat stitch. Ek is amper daar, hier is my soom en daar's daai middellyn. So ek gaan hierdie twee connect en ek het nou nog tweeetjies om gou te werk. Okay. So hierdie twee gaan ek nou saamwerk. En dan doen ek nou my decrease. Sien, daar's nou twee loopies. En nou werk ek hierdie ene. Nou het ek drie loopies en ek trek hom deur. Sien, dan maak hy nou so V'tjie. En dan doen ek daai middellyn. En dan, so ek het nou aan die regterkant van die middellyn en nou gaan ek aan die linkerkant van die middellyn ook my decrease doen. Nou het ek twee lissies aan my naald, my pen, en ek gaan vir daai derde lissie. Sien jy, daar gaan hy nou deur. Hier is daai middellyn. En ek het my waistcoat stitch begin, hom nie klaar gemaak nie. Onmiddellik oorgegaan na my volgende ene, hom nie klaar gemaak nie. En nou dat ek drie lissies het op my naald, nou trek ek hom deur al twee. Kom maar, bring hom nader. Kan julle sien? Sy, en nou werk ek hom klaar. En dan met my, ek doen 'n decrease lyn en 'n gewone lyn en 'n decrease lyn, en dan maak hy hom baie netjies. Kom ek wys gou vir julle hoe doen ek my gewone lyn, wanneer ek deur hierdie twee vlegseltjies gelyktydig een steek inwerk. Ok, ek is nou in my volgende lyn. Julle sal sien hier het ek 'n decrease gedoen. Hier is die middellyn en daar het ek 'n decrease gedoen. So daai twee gaan nou as een wees en dieselfde as daai ene. So dit is hoe nou ek my naald inwerk. Kyk, hier is nou my gewone waistcoat. Dan het ek nou nog 'n waistcoat. En nou sien julle daai tweeetjies. Ek wil hom nou deur hierdie eerste W sit en deur daai agterste W wat wegkruip. En ek druk hom agterdeur. Sien julle, daar is daai twee beentjies. Ek druk hom agterdeur die twee beentjies. Sien julle daarso? My naald kom daardeur. En dan gaan kry ek my garing. Ek doen daai middelste gewone rytjie. En nou gaan ek julle weer wys. Hier is my twee beentjies wat nou een is. So ek gaan deur daai eerste vlegsel en daai vlegseltjie wat hier wegkruip. Ek druk hom tussen daai twee beentjies ook en dan kom hy by hierdie agterste beentjies uit. En ek gaan kry my garing en dan maak hom klaar. Probeer jou spanning lekker loshou, anders te gaan dit baie moeilik raak om daai steekies te werk. En hy maak 'n mooi afronding.